Okay, so ons ciabatta-deeg is nog dubbel gerys in volume soos jy hierso kan sien. Maar die geheim om die ciabatta met die perfekte tekstuur en groot babbels te kry, moet jy baie voorsichtig en delikaat met die deeg werk. Sif 'n laag meel op jou bakblad wat reeds gespuit is met sprei en koek, en dan keer jy die deeg baie voorsichtig uit met een beweging op jou bakblad. Moet dit nie te veel hanteer nie, want jy wil nie van al die wonderlike mooie babbels vorm het ontsla raak nie. En dan al wat jy letterlik doen, sif nog 'n bietjie meel bo oor. En gebruik jou hande en vorm die brood in 'n lang pantoffel vorm. En vorm jy die brood met jou vingerpunte in 'n lang pantoffel vorm soos hierdie. En dan al wat oorbly in 'n warm oond by 240 grade Celsius is so 15 tot 20 minute tot hy goudbruin en bros is.